Goeienaand broers en susters en welkom by ons aanbiddingsdiens met sang en gebed vir Woensdag 9 Februarie. Mag ons deur middel van ons aanbidding, sang en gebed ook so die Here eer en loof en prys. En vanaand is ons onder die tema Verlossing kom van die Here. Mag ons ook dit wat ons bind, dit wat ons vasgemaak hou aan ons nekke, die dinge wat ons nie kan los nie, mag ons ook deur aanbidding, sang en gebed, verlossing van die Here ontvang. Kom ons open dus ons aanbiddingsdienst met sang en gebed, deur saam te sing, gesang 200, en sing daarvan verse 1, 2 en 3, wysie 95. Gesang 553, verse 2, 3 en 4, wysie 58. Thank you.
Kom ons verneem die dagvoorde vir Woensdag 9 Februarie. Die dagteks: sy heerskappy sal wees van see tot see en van die Efraat tot aan die eindes van die aarde. Sagaria 9 verse 10. Ons leerteks: daarom het God hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. Filippense 2 vers 9 en 10. Ons gesangvers: lof aan die naam bo alle name, U Jesus wil ons dank en prys, reeds hier op aarde al te same en eenmal in die Vaderhuis. Daar sal ons in die hemel howe, in ewigheid U liefde lowe. Gesang 358 verse 8, wysie 107. Kom ons bid saam. U is die naam bo alle name, U beheer die skepping, maak ons trots om U kinders genoem te word, wanneer ons tot U lofliedere sing. Amen. Ons sing vervolgens gesang 748 verse 1, 2 en 4, wysie 228. Thank you.
Gesang 365, ons sing daarvan al 5 die verse, wysie 70 van Gesang 365. Ons teks vir oordenking vind ons in die Nuwe Testament, in die boek van Efesiërs, hoofstuk 1, verse 7 tot 10. Ek lees saam met u uit die 1983 vertaling. Ek lees verse 7. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe, kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak. En dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, namelijk onder Christus. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Ons sing vervolgens uit Gesang 666, Gesang 666, al 5 die verse, wysie 142.
sang 346, al vier die verse, wysie 151, gesang 3, 4, 6. Laat ons bid. Dierbare God en Hemelse Vader, Here in hierdie aand, Here, gee ons vir U al die lof, prys, eer en aanbidding. Dankie Here dat U vir ons deur middel van aanbidding, sang en gebed, U kan eer, U kan loof, U kan prys. Dankie vir U woord vanaand, Here, wat U weer vir ons leer dat verlossing kom net vanaf U. Dankie Here dat U ook verlossing bewerkstellig het in my lewe, in elkeen van ons lewens. Dankie Here dat ons weet in hierdie aand, Here, dat U ons nooit wees sal laat nie, dat U ons nooit alleen sal laat, of verstoot, of een kan stoot nie, maar dat U in ons nood vir ons sal red en vir ons verlossing sal gee. Dankie Here Jesus, dat ons vir U kan ken en weet waar ons se krag lê. Ons bid dit in Jesus se naam, met danksegging. Amen. Ons sing vervolgens saam uit gesang 368, gesang 368, verse 1, 2, 6, wysie 16. Thank you.
Gesang 292, sing verse 8, 9 en 10, versie 22 van Gesang 292. Baie dankie, liewe broers en susters, dat jy deel het gemaak het van ons aanbiddingsdiens met sang en gebed onder vanaanse tema verlossing kom van die Here. Mag ons ook so verlos word van alles wat ons bind hier op aarde en mag ons weet ons krag lê in die verlossing van die Here. Mag ons ook daardeur versterk word en onsself optel om elke dag se nuwe uitdagings aan te pak met daardie wete dat die verlossing kom van die Here af. Kom en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens u 'n rustige nag toe, liewe broers en liewe susters. Wees veilig en wees geseend. Baie dankie.